Ons Hemelse Vader werk op wonderlike maniere om deure oop te maak sodat sy boodskap van liefde en geloof reg oor die wêreld verkondig kan word. Deur ons offergawes help ons om nuwe sendingsinisiatiewe op talle plekke te ondersteun. Die Sewendagse Adventiste Kerk se stelsel van tiendes en offergawes verenig ons op 'n kragtige manier in God se wêreldwye sending. Op ons eie reik ons offergawes nie baie ver nie, maar saam help dit om die lewens van miljoene mense te verander. Maar wat gebeur wanneer evangelisasiebyeenkomste veel groter sukses behaal as wat verwag is? Kerke loop skielik oor en nuwe kerkgeboue moet vinnig gebou, gehuur of gekoop word. Nuwe gelowiges het ook Bybels, leierskapsopleiding en geestelike ondersteuning nodig. Hierdie onverwagte seëninge verg dikwels baie meer hulpbronne as wat aanvanklik beplan is. Om in sulke dringende behoeftes te voorsien, het die kerk die Wêreldsendingsfonds vir ongewone geleenthede gestig. Hierdie fonds word gereserveer vir oomblikke wanneer God onverwagte deure vir sending oopmaak. Belofte offergawes behoort verkieslik billik tussen alle behoeftes verdeel te word, sodat daar 'n goeie balans tussen plaaslik, streeks en internasionale werk is. As die gekombineerde offergaweplan in jou gebied ingestel is, ondersteun 'n gedeelte van jou onbestemde belofte offergawes reeds die Wêreldsendingsfonds vir ongewone geleenthede. Maar as jy benewens dit nog meer vir God se sending wil doen, kan jy ook direk tot hierdie fonds bydra. So sal die kerk gereed wees wanneer God ons gebed op buitengewone maniere beantwoord. Saam kan ons reuse vordering in die sendingwerk maak. Terwyl ons ons tiende en belofte offergawes teruggee, laat ons onsself laaste stel en God eerste.